Hallo maatjies. Hallo maatjies. Hallo Madeliefie. Hallo Benny. Madeliefie, dis koud vandag nê. Nee. Maatjies, kry julle ook koud? Ek is seker die maatjies het lekker snoesig en kyk Benny. Madeliefie, ek dink hulle lê in die bed en kyk vir ons Madeliefie. Benny, ek het vir ons 'n storie vandag. Madeliefie. Ek is bly want ek het nie vandag 'n storie nie. Ah, sien ek het voorbereid gekom. Vertel ons wat die storie hoor, Madeliefie. Maar Benny, my storie begin met 'n vraag. Wat is die vraag, Madeliefie? Ek hou nie van vrae nie. Ja, maar Benny, dis 'n maklike vraag. Weet jy wat is brein? Dis baie maklik, Madeliefie. Ek weet. Sê. Die banke is brein, Madeliefie. Die grond is brein. Ag, Benny, nie bruin die kleur nie. Brein. Nee, ek weet nie, Madeliefie. Waar's brein? Dit is die bo. Waar, Madeliefie? Nee, man, Benny, daar in jou kop. Kom ek wys vir jou prentjie. Dis 'n lelike ding, Madeliefie. Wat is dit? Dis 'n mens se brein, Benny. Wat doen dit, Madeliefie? Jy gebruik dit om te dink. O, jou verstand. Ah, is dit hoe dit lyk, Madeliefie? Dis hoe dit lyk, Benny. Maar weet jy dat ons lees ook in die Bybel van 'n brein? Waar sit die, Madeliefie? In die brief aan die Efesiërs. Ja? Ja, lees ons dat Jesus is die hoof, dis die brein van die kerk. Ja, Madeliefie, Jesus is die hoof van die kerk. Ja, en ons aanbid hom. Ja, en ons is soos die liggaamsdele. Soos die ore en tone en vingers en arms en jou bene en jou voete. Madeliefie, dit maak my baie hartseer. Hoekom, Benny? Want ek dink ek is die toon. Ja, maar en dit is baie onbelangrik dat Madeliefie, niemand gaan my raak sien nie. Nee, Benny, onthou jy toe jy jou duim gebreek het? Ja, Madeliefie, dit was baie seer en hy was in gips. Ja, dit baie baie seer gelyk. En Benny, kan jy onthou dat was dit maklik vir jou gewees om op die rekenaar te werk? Nee, Madeliefie, ek kon nie op die rekenaar werk, ek kon nie skryf nie. Ja. Ek kon ook amper nie eers eet nie, Madeliefie, hulle moes my gehelp het. So dit het jou hele lyf beïnvloed. Ek kon ook nie my skoene vasmaak nie, Madeliefie, vir skool nie. Ja, so alles het gesukkel, né? Ja, Madeliefie, mense duim is belangriker as wat jy dink. Dit is Benny nou net so, in die Bybel lees ons dat elkeen van ons 'n verskillende rol het in die kerk, né? Maar ons as 'n eenheid moet saamwerk, net soos ons lyf. So dit maak nie saak hoe klein jy is nie, jy's nog steeds belangrik, nê, Madeliefie. Jy's nie verniet daar nie. Presies. Ag, dit troos my nou vandag, Madeliefie. En so moet die maatjies weet elkeen is belangrik in die kerk. Dit is baie baie belangrik. En as jy nie jou deel doen nie, dan maak jy die liggaam seer, nê, Madeliefie, dan plaai jy die res van die liggaam. Dit is reg, Benny, en dan kan die liggaam nie reg funksioneer nie. Ai, Madeliefie, dis 'n mooi storie vandag. Die maatjies moet weet, elkeen is belangrik, nê, Madeliefie? En Jesus is die hoof van die kerk. Ja, en ons moet mooi saamwerk. En ons aanbid vir hom, want ons is lief vir Jesus en hy is lief vir ons, nê, Madeliefie? Baie, baie waar, Benny. Madeliefie? Ja, Benny. Kom ons gaan speel nou. Kom ons gaan speel. Tata, maatjies. Tata, maatjies. Bye.